Dis 'n voorreg om die Here te kan ken. Om hom te ervaar in jou lewe is nie 'n gegewe nie, dis 'n voorreg. En elkeen van ons wat vanmôre hier is, het 'n voorreg om sy naam groot te maak, om aan hom die lof, die dank en die aanbidding te bring wat hom toekom. En my gebed vanmôre is dat die Here werklik waar met elkeen van ons sal deel, soos wat hy dit op my hart gelê het, en die woord wat ek bring, dat dit nie my gedagte sal wees nie, maar dat dit werklik waar uit die hart van God sal kom, en dat hy alleen verheerlik sal word in alles wat ons doen. As jy jou Bybel saamgebring het, kan jy vanmôre saam met my lees. Dis 'n baie kort psalm, 'n psalm van Dawid, Psalm 13. Psalm 13, hy het net 6 verse. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Hoe lank, Here, sal U my altyd deur vergeet? Hoe lank sal U vir my U aangesig verberg? Hoe lank sal ek planne beraam in my siel met kommer in my hart oordag? Hoe lank sal my vyand om oor my verhef? Aanskou tog, verhoor my Here my God, verlig my oë sodat ek nie in die dood inslaap nie, sodat my vyand nie kan sê ek het hom oorwin nie, en my teenstanders nie juig as ek wankel nie. Maar ek, op U goedertierenheid vertrou ek. My hart sal juig oor U heil. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het. Prys sy naam. Kom ons bid saam. Onse wonderlike hemelse Vader, baie dankie vir U woord. U woord is die waarheid, want U woord is U self. Dankie vir die voorreg wat ons vanoggend het om rondom U woord te kan vergader. En mag U wil geskied, Here. My gebed is dat U elke gedagte gevange sal neem deur U Heilige Gees. Dat ons nie maar vanoggend sal kyk na mense nie, maar dat ons sal opkyk na U, en aan U die lof en die dank en die aanbidding bring, wat U toekom, in Jesus naam, amen. Hierdie psalm het 'n paar weke gelede, het dit by ons Connect groep, het ons 'n bietjie gepraat oor hierdie psalm, en toe Gerry my vra om die woord te bedien vanoggend, het hierdie psalm dadelik weer in my hart opgekom, en wil ek vanoggend 'n paar gedagtes uit hierdie psalm uit aan ons kom voorhou. Maar as ek vanoggend 'n tema aan die boodskap moet koppel, dan wil ek daar die eerste sinsnede in vers 6 aan ons voorhou. En dit sal ook dan die titel wees vanoggend. Maar ek. Dis 'n baie kort psalm wat Dawid hier kom skryf, en as ou na hierdie psalm kyk, is daar eintlik 3 dele waarin jy hierdie psalm kan opsom, en elkeen van ons se lewens spreek van hierdie dele wat Dawid ervaar het toe hy hierdie psalm geskryf het. Want Dawid skryf hierdie psalm toe dit met hom moeilik gegaan het. Toe Saul sy lewe gesoek het, alhoewel hy as koning gesalf was Saul nie tevrede gewees nie. En het hy alles in sy vermoë probeer doen om Dawid om die lewe te bring. En in hierdie tyd kom Dawid en hy skryf hierdie psalm, en soos ek sê, ou kan hierdie psalm in 3 dele opdeel. Die eerste gedeelte of die 3 temas waarin 'n mens dit kan indeel, is eerstens die vraag wat daar is. En dit vind ons in vers 1 en 2. Die tweede gedeelte is die versoeke, vers 4 en 5. En dan kom ons by vers 6, die vertroue. Dawid skryf hierdie psalm terwyl hy in groot nood is. En baie van ons sit vanmôre in hierdie plek, en daar's nood in jou lewe. Daar's 'n uitroep vanmôre na die Here. Die vraag wat daar is, en Dawid kom en hy vra 4 vrae vir die Here.
Here, hoe lank sal U my vergeet? Sit jy vanmôre dalk hier en jy dink die Here het van jou vergeet? Ek wil vir jou sê, die Here vergeet niemand nie, want hy is jou maker, hy is jou verlosser, hy is jou redder. Maar ons kom in situasies omdat ons mens is. Elkeen van ons het al seker by 'n plek gekom in ons lewe waar die storms van die lewe ons wil oorweldig. En dan kom hierdie vraag by ons op, Here, hoe lank gaan hierdie stryd aandien? Hoe lank gaan dit nog so wees voor daar uitkomste is? Hoe lank, Here, sal U van my vergeet? Dawid, die man na God se hart, rig hierdie vraag na die Here toe. En eintlik is dit nie vrae nie, as ou mooi lees, lyk dit amper so half beskuldigend. Here, hoe lank? Hoe lank sal U aangesig van my verberg? Vanmôre is daar miskien persone in hierdie bedehuis wat sê, Here, hoe lank gaan U nog U aangesig van my verberg? Terwyl ek in my nood na U toe uitroep, terwyl ek in nood sit, Here, hoe lank gaan U nog U aangesig van my af verberg? Dis vrae wat uit die hart van Dawid kom, die man na God se hart. En as hy sulke vrae het, dan glo ek elkeen van ons het al in ons lewens ook by 'n punt gekom. Here, sien U my dan nie raak nie. Here, is U nie bewus van my teenwoordigheid nie. Here, U is my maker, het U van my vergeet. Hoe lank gaan U U aangesig van my af verberg? Hoe lank sal ek planne beraam met kommer in my hart? Het jy vanmôre bekommernis in jou hart? Het jy vanmôre ook daardie vraag, Here, die planne wat ek beraam werk nie uit nie. Daar is nie 'n einde daaraan nie. Dit lyk vir my so donker. Ek kan nie deurbreek nie, want hoe lank sal ek planne beraam oor my teenstanders wat teen my opkom? Die 4de ene. Hoe lank sal my vyand hom oor my verhef? Vanmôre sit jy in 'n stryd. Vanmôre het jy 'n begeerte. Here, hoe lank sal die vyand oor my heers? Here, hierdie siekte wat ek nie kan oorwin nie, hoe lank sal die vyand nog triomfeer oor my lewe? Here, hierdie finansiële krisis waarin ek is, die vyand is besig om my te oorweldig. Hoe lank sal die vyand hom nog oor my verhef? Hoe lank sal die vyand nog bly wees oor dit wat hy regkry in my lewe en my aangesig wegkry van U af? Hoe lank, hoe lank? En dis die vraag wat Dawid vra terwyl hy in nood is. Maar terwyl hy daar sit, kom hy ook, en dan kom hy by vers 4 en 5. En dan begin sy vrae te verander in versoeke. En weet jy, God luister nog na my en jou versoeke in hierdie dae. God het nie 'n probleem met ons versoeke nie. Maar wanneer dit gaan net oor God bless me, it's only me, Lord, it's only me. Dit is baie keer ons versoeke, Here, seën my, Here, dit moet goed gaan met my, maar Dawid sit in 'n krisis. En ons is nie van krisisse vrygeskel nie. Nee, ons almal gaan deur krisisse. En Dawid kom met sy versoeke, en dan besef hy, Here, maar ek het U nodig. Sy eerste versoek, kom hy en hy sê, Here, aanskou tog. Sien my raak, en vanmôre is dit my begeerte, vir my en vir jou, Here, aanskou ons vanmôre, terwyl ons as 'n gemeente hier voor U sitte. Ja, ons het baie vrae in ons lewens, ons het hoekoms en waaroms in ons lewe. Here, maar aanskou ons vanmôre. Moet nie ons miskyk nie. Open the eyes of my heart, Lord, Here, dat ek U kan sien soos wat U werklik is, soos wat ons vanmôre gesing het, Your presence, dit is soos hemel daar waar God is. Aanskou my, Here, ek het U nodig. Dawid besef dit, en hy roep uit na die Here, en hy sê, Here, aanskou my, dat U my nie sal vergeet nie. Verhoor my, luister nog na my klaagliedere. Ja, Dawid het 'n versoek vanmôre, en vanmôre het jy dalk 'n versoek. Here, hoor my vanmôre.
U is my enigste bron na wie toe ek kan gaan. Dawid het besef, hy kan nie op die arm van vlees vertrou nie. Dawid het besef, hy kan nie op sy manskappe vertrou nie, maar hy kan op die Here vertrou, en hy kom en hy roep uit, en hy sê, Here, verhoor my, luister na my. En ek wil vanmôre vir u sê, God se oor het nog nie doof geword, om te hoor wanneer jy na hom roep nie. Hy is gereed vanmôre om in jou en my behoeftes te voorsien, ver bo kan dit, wat ek en jy kan bid of vra. Het jy vanmôre versoek, Here, verhoor my. Moenie ophou nie, roep na die Here, want hy luister. Soos ek al reeds gesê het, sy oor het nog nie te doof geword, om te hoor wanneer ek en jy na hom roep nie. En dan kom hy en hy sê, Here, verlig my oë. Ons sien wat voor oë is, maar God sien wat in die hart is. En vanmôre, as jy net dinge sien en dit lyk donker rondom jou, ja, ons het almal probleme, praat maar hier so en jy sal hoor, dit lyk donker in ons land, dit lyk donker in ons dorp, maar ek bid vanmôre, Here, verlig my oë, verlig elkeen van ons se oë, dat ons nie die sienlike sal sien nie, maar dat ons die onsienlike vanmôre sal raak sien, en hom sal sien wat op die troon sit, as die oorwinnaar, wat regeer tot in alle ewigheid. Dis my begeerte, is dit u begeerte vanmôre, Here, verlig my oë, dat ek kan sien, dat hulle wat vir my is groter as hulle wat teen my is. Dat ons oë vanmôre verlig sal word, soos wat daar die diensknegt van Elia, toe hy daar opstaan, en hy sien die leermagte wat teen hulle aankom, toe bid Elia, Here, open sy oë, en toe sy oë geopen word, toe sien hy dat die wat vir ons is meer as hulle wat teen ons is, prys die Here. Gee aan hom eer, want hy is waardig om aanbid te word. Hoe lyk jou versoeke vanmôre voor die Here? Is dit ook soos wat Dawid hierdie 3 versoeke aan die Here rig? Dis goeie versoeke. Dis versoeke waarna die Here luister. Dis versoeke waarin die Here voorsien. Dawid maak sy versoeke voor die Here bekend, want hy weet, God het verantwoordelikheid vir hom aanvaar. God het hom aangestel as koning, en sy vertroue is op God. Maar dan die 3de gedeelte, en dit is waar ons vanmôre 'n bietjie wil stil staan, die vertroue. Dawid kom in vers 6, en hy skryf, maar ek. En een van die grootste probleme in ons lewe, as ons vanmôre eerlik wil wees, is dit nie maar ek. Ek moet in beheer wees. Dit moet gaan volgens my wil. Dit moet so gedoen word, want ek wil dit so hê. Die maar ek, en elkeen van ons sit met daardie probleem in ons lewe, of ons dit wil erken en of ons dit nie wil erken nie. Maar die maar ek veroorsaak dat daar konflik in ons lewens kom. Die maar ek kan 'n goeie ding wees, maar dit kan ook probleme veroorsaak. En wanneer ons vanmôre na 'n paar gevalle in die Bybel gaan kyk, gaan ons sien waar die maar ek groot probleme veroorsaak het, maar ook waar die waar ek oorwinnings behaal het. Maar ek. En vanmôre kyk na jouself, moenie na die persoon langs jou kyk nie, moenie na my kyk nie. Kyk vanmôre 'n bietjie maar ek. As ons na die woord van die Here toe gaan, is daar baie voorbeelde, ek gaan dit nie almal noem nie, ek het net 'n paar hier neergeskrywe. En die eerste ene wat ons kan dink aan, die maar ek, is 'n Samson, 'n rigter wat die Here opgewek het om sy volk te kom lei. Maar die maar ek neem by Samson oor, en toe hy Delila kry, en hy daarso 3 keer wat sy hom vra, waarin lê jou krag? En elke keer, die eerste paar keer, vertel hy vir haar 'n leuen, en die 3de keer neel sy so baie, en hy gee sy hoekom hy so kragtig kan wees aan haar oor sy hare, en sy hare word afgesny. En ons weet wat is die uiteinde van Samson. Hy word gevange geneem, sy oë word uitgesteek, en hy word 'n bespotting vir die vyande, omdat die maar ek so groot geword het, dat hy vergeet het sy hulp is van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Maar ek sal weer opstaan, en die toue breek, en weer vry uitgaan. Maar hy het vergeet, dat die maar ek
het sy vertroue op die Here verloor. En ons sien hom aan die einde van sy lewe, waar hy maal vir die vyand, en daar tussen pilare staan hy, en hy vra 'n versoek aan die Here, Here, nog net eenmaal, gee my die krag. En alhoewel Samson die Here so teleurgestel het, kom die Here, en hy voldoen aan Samson se versoek, en hy gee hom die krag, en ons weet wat is die uiteinde, hy sterf saam met daardie Filistyne. Maar ek, Samson, het jy daar die gesindheid vanmôre, maar ek, Samson, in jou lewe, pas op, dat die maar ek van die Samsons nie jou lewe eis in hierdie tyd waarin ek en jy lewe neem. Saul, die eerste koning, die volk wil 'n koning hê, en Saul word aangestel as koning oor die volk. Maar Saul begin af te dwaal, en waar bevind ons Saul aan sy einde? Daar waar hy sy lewe, sy eie swaard, sy lewe neem, want hy het gedink, maar ek kan doen wat ek wil, maar hy het vergeet, hy het te doen met 'n lewende God. En ek wil vanmôre elkeen van ons waarsku, as jy nou maar ek kyk vanmôre, moenie vergeet, dat jy te doen het met 'n lewende God. Ons kan nie met God speel nie. Ons kan nie God een kant toe skuif in ons lewens nie, want hy is in beheer van ons lewens. Hy was in beheer van Saul se lewe tot hy begin afdwaal het. En Saul verloor sy lewe omdat hy maar ek eerste gestel het. Ons dink aan Jona. Jona het 'n roeping, en elkeen van ons wat vanmôre hier sit, hoe gering dit ook al mag wees. John het vanmôre daar agter in die bidkamer iets moois gesê. Hy het gesê, wat jy ook al het, hoe gering dit mag wees, bring dit na die Here toe. Elkeen van ons het 'n talent. God het jou nie gemaak op hierdie aarde om maar net te kom asemhaal en te kom sterwe nie. Nee, die Here het elkeen van ons gemaak met 'n doel op hierdie aarde. En Jona het 'n roeping, gaan na Ninive toe. Nee, ek gaan eerder na Tarsus toe. Hoeveel keer het die Here nie al met jou en met my kom praat? En dan het ons gesê, Here, maar ek gaan nie doen wat U sê nie. Ek weier om te doen wat U sê. Ek gaan my eie pad volg. Ek gaan my eie gedagtes najag. Ek gaan doen wat ek dink dit is goed. En waar bevind Jona hom? In die buik van 'n vis. Vanmôre sit ek en jy miskien in duisternis, omdat die maar ek so groot in ons lewe geword het, dat ons vergeet het waar ons hulp en ons krag vandaan kom. Die maar ek, ons dink aan die ryk jong man. Hy kom by die Here Jesus, 'n mooi man, 'n man wat 'n mooi lewe lei. En hy vertel die Here, ek wil U volg, en hy vra, wat moet ek doen? En die Here lê vir hom alles uit. En ons gaan baie min rede hê, eendag wanneer ons voor die Here staan, en te kan sê, Here, maar ek het nie geweet nie. Want elkeen van ons wat vanmôre hier sit, ken die pad, weet wat ons moet doen. En hierdie ryk jong man, Here, ek doen al hierdie dinge. En die Here sê vir hom, een ding moet jy nog doen. Miskien is daar vanmôre in my en in jou lewe nog een ding wat ons moet doen. Maar wat gaan ek, wat gaan ek doen vanoggend? Gaan ek gehoorsaam wees aan die Here? Of gaan ek hier wegstap en sê, maar ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie dit doen wat die Here van my verwag nie. Nee, kom ons word vanmôre bewus daarvan. God gee jou en my vanmôre weer 'n geleentheid om te kan sê, maar ek wil, Here. Hierdie ryk jong man het nooit weer 'n kans gekry. Ons lees nooit weer van hom in die woord van die Here nie. Die ryk dwaas, en hy kom en hy sê, wat sal ek nog doen? Maar ek sal my skure groter bou. Ek, dit gaan net oor maar ek. En wat lees ons in die woord van die Here? Daardie nag word sy siel van hom geëis, omdat die maar ek so groot in sy lewe geword het. My vraag vanmôre aan jou en my is, hoe groot is die maar ek in ons lewens? Vanmôre kyk 'n bietjie na jouself. Ek weet nie hoe groot is die maar ek in jou lewe nie. Maar ons ken onsself. En vanmôre moet ons 'n bietjie introspeksie doen en sê, Here, waar staan ek in die woord teenoor die maar ek?
is ek gewillig om aan die voete te kom neerbuig. Maar ek sê weer eens, pas op vir die maar ek in jou lewe, dat dit nie groter word as die God van die heelal nie, maar dat ons sal kom en sal kom neerbuig voor sy aangesig. Maar gelukkig, prys die Here, daar is ook die positiewe. Ons kom en ons kyk in die Ou Testament, Josua, die volk is besig om afvallig te word en daar geweldige probleme en hy roep die volk by mekaar en hy stel aan hulle hierdie boodskap en hy vertel hulle van die Here se goedheid, wat die Here vir hulle gedoen het. En dan kom hy en hy sê, maar ek en my huis, ons sal die Here dien, halleluja. Mag dit vanmôre jou en my besluit wees, ongeag die vrae wat ek en jy het, ongeag die versoeke wat ons vanmôre opstuur na die Here toe, dat ons by 'n punt vanmôre sal kom en sê, Here, maar ek sal u dien, ek sal u loof, ek sal lofliedere sing tot eer van u name, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Dis 'n goeie besluit. Dis 'n goeie besluit om die Here te dien. Dis 'n goeie besluit om by hom te kom en hom te erken as die koning van jou lewe. Daniel, daar word 'n versoek uitgerig, 'n bevel uitgerig dat net die koning Darius mag aanbid word. Maar Daniel sê, maar ek het 'n goeie gewoonte gehad. Ja, daar is goeie gewoontes. Gaan lees die woord van die Here. Hy sê, soos Daniel het 'n gewoonte gehad, 3 maal 'n dag het hy opgegaan na sy kamer, toe die vensters oopgemaak en dan het hy die God van hemel en aarde aanbid en ongeag die leeukuil wat daar op hom gewag het, kom hy en hy sê, maar ek sal nie hierdie bevel gehoorsaam nie, want ek aanbid die God van hemel en aarde. Maar en hy gaan en hy maak sy vensters oop en hy bid, omdat hy gewoond was daaraan, om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Weet jy, God verlang jou en my teenwoordigheid in sy midde. God het 'n begeerte daarna, dat ek en jy sal wandel in sy midde. En Daniel, ongeag die leeukuil, maar ek vertrou op die Here. Sadrag, Mesach en Abednego, julle kan maar die oonde warm maak, al sal die Here ons nie red nie, maar ek, Sadrag, ek, Mesach, ek, Abednego, sal nie buig voor die beeld van God, van die koning nie. Nee, ons het besluit, ons vertroue is nie in die beeld nie, maar ons vertroue is in die Here, maar ons sal nie buig voor die beeld van die koning nie. Nee, want ons vertrou op die Here. Paulus en Silas, stikkend geslaan, vasgevang in boeye, lê hulle daar in 'n tronksel, en ek weet nie wat was hulle gesprek gewees nie. Miskien het hulle ook geluister na die ander gevangenes wat daar was. Ek maak dit maar vir myself op, en ons hoor hier die ou sê, maar hoekom is ek so geslaan? Want jy weet, jy is ons altyd onskuldig. Hoekom gebeur dit met my? Hoekom dat? En so Paulus en Silas luister na hierdie gevangenes tot op 'n punt. En dan kom hulle en hulle sê, maar ek Paulus, ek Silas, ek gaan nie die hoekoms en die waaroms vra nie. Ek gaan my vertroue in die Here stel. Ek gaan 'n loflied begin sing. En hulle begin 'n lied te sing. En ek wil vanmôre sê, ek dink dit was een van die liedjies wat hulle gesing het. Dit is 'n vreugde om my dank aan U te bringe. Ongeag hoe ek gemartel is, ongeag hierdie boeye wat my vashou. Dit is 'n vreugde om my dank aan U te bringe. Paulus en Silas besluit, hulle gaan nie vra hoekom en waarom nie. Nee, maar ek Paulus, ek Silas, gaan 'n loflied sing tot eer van die Here. Vanmôre wil die Here hê in jou omstandighede, dat jy 'n loflied sal sing tot eer van sy name. Ons dink aan die verlore seun. Ons almal ken daardie geval so baie goed. Eerstens, die maar ek is nie meer tevrede wat hier aangaan nie. En baie van ons is so ontevrede partykeer, en ons gaan op ons eie aan, soos wat hierdie verlore seun gemaak het. Maar toe hy daar tussen die varke sit, toe hy niks het nie, toe kom hy tot homself, en hy neem 'n kwaliteitswilsbesluit, en hy sê, maar ek sal opstaan, en ek sal na my Vader se huis gaan. Dis 'n goeie besluit, want ons Vader se huis, daar's altyd plek vir ons. Daar's altyd ruimte vir elkeen van ons.
in ons Vadershuis. Ek weet nie wat is die toestand vanmôre in jou lewe nie, maar ongeag wat jou toestand is, wil ek vanmôre vir jou sê, kom ons neem 'n besluit soos wat hierdie verlore seun gemaak het, maar ek sal opstaan en na my Vadershuis gaan. Hoekom kon hierdie manne dit doen? Dawid kom en hy skryf dit vir ons in hierdie Psalm, wanneer hy in vers 6 begin, maar ek sal op u goedertierenheid vertrou. Is God goed vir jou? Vir wie is die Here goed, kan ek net hande sien vanmôre? Weet jy net om asem te kan haal vanmôre? Is 'n groot dankbaarheid wat ek en jy teenoor die Here kan hê. Maar dan kom die Here en hy sê, laat almal wat asem het, die Here loof. Hoe lyk ons loflied vanmôre voor die Here? Hierdie man het tot die besef gekom, ek kan 'n loflied sing in my omstandighede. Maar vanmôre is die vraag aan jou en my is, hoe lyk God se goedertierenheid in ons lewens? Laat ons toe dat hy kom en sy liefde en sy genade aan jou en my openbaar, sodat ons vanmôre 'n loflied kan sing tot sy naam. Here, maar ek, Dawid, my hart sal juig oor u heil. Wanneer laas het jou hart gejuig voor God? Wanneer laas het daar 'n danklied uit jou binneste gekom, nie net lippetaal nie, maar 'n diep dankbaarheid teenoor die Here. Here, ek sal sing, my hart sal juig oor u heil. En dan kom hy die derde ding, die deel waaroor hy bly op hom, maar ek is. Maar ek wil sing tot eer van die Here. Ek wil sing tot eer van die Here. Kom dan, as ek vanmôre 'n lied daaraan kan koppel, dan wil Dawid kom en hy sê, kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n lied vanmôre vir sy goedheid, vir sy genade, wat hy onverdienstelik in jou lewe uitstorte. Dawid kom tot die besef, ja, hy het vra, hy het versoeke, maar hy kom en hy sê, maar ek Dawid sal hierdie 3 dinge doen. Ek sal u goedertierenheid daarop vertroue. My hart sal juig oor die heil, omdat u aan my goed gedoen het. Halleluja. Ek wil vanmôre sê, die Here doen goed aan elke mens op hierdie aarde. Sy goedheid is tot elkeen se beskikking. Maar dit hang af van die maar ek, wat ek daarmee gaan doen. En vanmôre is ons hier by mekaar. En die vraag is, wat gaan jy, wat gaan ek, wat gaan die maar ek vanoggend doen? Gaan ons vanmôre maar net hier weer uitstap en sê, dit was goed om in die huis van die Here te wees. Maar of kan ons vanmôre 'n lied saam sing? En wanneer jy dit sing vanmôre, sing dit omdat dit 'n werklikheid is. En ek het vir John hulle gevra, dat ons net daardie koor sal sing. En as dit vanmôre jou gebed vanmôre is, jou dankbaarheid vanmôre is, wil ek hê jy moet saam met ons staan. En dan gaan ons net sing, God is so good. He's so good to me. En wanneer jy dit vanmôre sing, moet dit nie net sing as woorde nie, maar sing dit werklik, omdat God vir jou, maar ek, so goed is. En gee aan hom die eer, gee aan hom die lof, want hy is goed. Sy goedertierenheid is van ewigheid tot ewigheid, en sy trou is van geslag tot geslag. Kom ons sing hierdie koorvers so 2 of 3 keer saam, en daarna gaan ons saam bid.